Ons gaan vandag praat oor met hierdie reeks wat ons begin oor rigting. En die definisie van rigting in die woordeboek sê direction, en ek het in die Engels, is assistance in pointing out the proper route. The line of course on which something is moving or is aimed to move or along which something is pointing or facing. A guiding, a governing, dis interessant, né? Or motivation, purpose. The art and technique of directing an orchestra, a band or a show. Dis wat rigting beteken, direction. Nou, focus beteken die volgende. En dit waarmee ek wil vanoggend met jou wil gesels oor focus, is focus beteken om 'n nuwe ingesteldheid te hê, sodat jou aandag en bronne 'n verskil kan maak. Ek wil dit weer vir jou herhaal. Focus beteken om 'n nuwe ingesteldheid te hê, sodat jou aandag en bronne 'n verskil kan maak. Nou dit is soos 'n ou, nou ek het daar nie brille nie, so julle wat nou brille daar of kontaklesse sal sê, en ek het al gehoor, hulle sê, dis as jy jou bril aan het, dan sien jy duidelik, maar haal jy jou bril af, dan lyk mense soos bome. Of so, jy weet, jy sê, nou om te focus, moet jy 'n bril op hê, so dat ek na jou toe kan gaan, en reg kan groet. Maar sonder die bril kan ek nie die aksie uitvoer. Dis wat focus beteken. Nou hier is 'n storie van focus. Nou voordat ons dit gaan lees, wil ek jou vertel van Nehemia. Sê hulle is die laaste historiese boek van die Bybel. Vir 400 jaar na die boek, hoor ons niks wat gebeur nie. En by 445 jaar voor Christus gebeur daar nou iets. 144 jaar voor dit het Israel hulle rug gedraai op God. En die Here het die profete gestuur vir hulle gesê, luister nou, of anders te gaan ek jou nasie verwoes. En hulle het vir hulle self gesê, ons is te oulik, God sal niks aan ons doen. Wie wil nou vir ons verwoes? Dink julle, dit klink bekend, ja. Ag, het gaan alles oor my, en ek hoor mense in die kerk self. Ek het nie God nodig. Ek kan baie ding doen. Of ek is so kwaad vir God, dat ek niks meer met hom wil te doen het. En die Babyloniërs kry hulle beet en verwoes Jerusalem en die tempel. En hoor hier so, en die Babyloniërs vat al die intelligente mense en kunstenaars. Dit wat Daniel se prentjie nou inpas. Na Babylonië toe, en na dit, kom die kleine nasies en beweeg en kom vat alles wat oor was. Dit wat daar gebeur. En met die Babylonië, wacht, laat ek jy sê, en na 70 jaar, nadat dit gebeur het, sê die Heer toe vir hulle, as julle tot julle sinne kom, en terugkeer, sal ek julle weer oprig, en uit die land uit sal die Messias kom. Dit was Godse plan. En nadat Babylonie toe verval is, wat die Persiërs toe oor, en die koning van Persië begin toe om die Israeliete terug te stuur na Jerusalem. Dit is nou waar ons by Nehemia uitkom. God behou sy belofte en hy stuur hulle terug. Maar toe hulle terug gaan na Jerusalem, was dit nog 90 jaar se verloop voordat Nehemia sy hart aangegryp word om Israel te help
om weer te fokus. Dit is 'n baie lang tyd, né? En dit is moeilik om gefokus te bly in ons tydsraamwerk van kids. Dink net hoe baie van hierdie ouens het nie eens meer gelewe toe hierdie goed meer plaas gevind het en God die plan verander het. Net so buiten. Nou is drie dinge wat Nehemia moes vastmaak om te fokus. Nou kom ons lees eers Nehemia 1 vers 1 tot 11. Die verhaal van Nehemia, seun van Gakal, ja, sorry dat my toom gaan betekken, ek weet nog wat verskriklike name. Dit was in die maand van Kislev, die 20ste jaar, en ek was in die vestigingsstad Susan. Gaanani, een van my mede-ambtenaar het daar aangekom uit Juda, en een paar ander manne, en ek het by hulle navraag gedoen oor die Judeërs wat uit die ballingskap vrygelaat is, en teruggegaan het, en oor Jerusalem. En hulle het van my gesê, die ballelinge wat teruggegaan het, beleef daar in die provinsie Juda groot ellende en smaad. Die meer van Jerusalem lê om, en die stadspoorte is verbrand. By die aanhoor van die woorde het ek gaan sit en huil, en daar lang getoeë, en ek het gevas en tot God van die hemel gebid. En ek het gesê, ag Here God van die hemel, groot en ontzagwekkende God, wat u verbond en u troue liefde handhaaf, teenoor die wat u lief het, en u gebore gehoorsaam. Luister tog, gee tog ag op die gebed, wat ek u dienaar sonder ophou tot u bid. Ek bid vir u dienaars, die Israeliete, ek doen belydenis van die sondes wat ons teen u begaan het. Ook, ek en my familie het gesonde. Ons het u nie geëer nie. Ons was ongehoorsaam aan die gebooie, die voorskrifte, die bepalings wat u aan u dienaar Moses gegee het. Dink tog aan die belofte wat u aan u dienaar Moses gemaak het. As julle ontrou is, sal ek julle onder die volk verstooi. Maar as julle tot my bekeer en my gebooie gehoorsaam en nakom, sal ek julle weer by mekaar maak, al julle oor die hele aarde versprei, en ek sal julle terugbring na die plek toe, waar ek julle gekies het, om my naam daar te laat woon. Hulle is die dienaars, die volk vir wie u met die groot mag en kracht gered het. Ach julle, luister toch na die gebed van die dienaars, en na die gebed van die dienaars, hulle vir wie dit vreugde is om die naam te eer. Laat my toch voorspoedig wees met wat ek vandag wil doen. Laat hierdie man my sympathiek gesind wees. Ek was die koning sy skinker. Eers het plek, hy het geweet wat God gaan doen. Dis die ene ding wat ek. Die tweede ding, hy het iets van God sy hart ontdek vir die omgewing, vers 4. Derde ding, met die strooi van wat kan wees of veronderstel is om te wees, bring dit terug na die fokus. Nou hier is drie vraag hoe om jou lewe te fokus. Vraag nommer 1. Weet jy wat die Heere wil doen in jou leven en in die omgeving en daar waar jy betrok is. As kinders van die Heere, weet ons Godse plan, dat Godse plan mense is. Weet ons. Kerk het op 'n plek gekom waar het meer gefokus is op geboue, programme en dies meer as wat het mense is. Weet ons dat Godse plan nog eintlik mense is? Weet jy wat die Here met jou wil doen?
tweede punt. Dit wat God se hart breek, breek dit ook nog steeds vandag, ja man. Het jy nog steeds een focus met God, een connectie met God se hart, dat wanneer jy mense sincere het, wanneer jy sien mense nie by God is nie, dat jy compassion voel vir daai. Of het jy so hard geraak, dat jy net nie meer voel. Ek dink, dit is een van die goed wat maak dat ons nie meer werkelijk waar impak in hierdie lewe het. Dat ons is so hard geraak nie door die lewe en mens. Is jy bereid, nommer 3, om jou lewe te gee vir dit wat kan wees? Jy weet nog nie, maar jy kan. Jesaja 42 vers 16 sê in die Engels, but I'll take the hand of those who don't know the way, who can't see where they are going. I'll be a personal guide to them, directing them through unknown country. I'll be right there to show them what roads to take. Make sure they don't fall into the ditch. These are the things I'll be doing for them. Sticking with them, not leaving them for a moment. Dis wat God beloof. Ons weet nie, maar is jy gecommitted om te sê, al weet ek nie, sal ek. En ek sal gefokus bly. Dis nie die dinge wat maak dat my lewe gefokus bly. Maar nou wil ek jou vat na die goed doen. Godse vijande van focus is. En as een klomp goed wat ons focus weghaal van God af, wat met Nehemia gebeur, kon gebeur het, maar hy het gefocus gebleid en hy het gesien dit wat hom weg wou neem van dit wat waaraan hy moes gewy gewees het. Waarna toe God hom geroep het. In die eerste punt is afleidings. Baie keer maak ons sekere afleidings in die lewe, wat maak dat ons nie meer gefokus is nie. Nehemia sien dit, en hy maak een afleiding, en hy begin sommetjies te maak, om te sien, dat God hom nie moet, sy gefokus moet, te sterk nie, want daar is goed wat moet gebeur, en dit is om die meer te bou, so hy het nie toegelaat, dat seker goed, en ons is baie geneig in die moderne samenleving, om eerder aandag te gee, aan die afleidings in ons lewens. Waar spandeer jy die meeste van jou tyd? Met jou aandag, jou focus, afleid. Maar baie keer wil God met ons kom praat, maar ons aandag is so afgeleid, dat ons om nie hoor nie. Baie keer wil God sy wil aan ons kom demonstreer, en hy wil vir ons die poentjie kom duidelik maak in ons levens, maar ons aandag is afgeleid. Jy weet, ek kan seker maar nou praat, hulle sal nie daar hoor nie, my lighting, ons sikkel een bietjie nie. Met leer. Nou as ons nou met hom sit, nou as ons volg van sy toestand, dis hoe die wat leer. Die wat, hier is die boek. Dis hoe ons as mense ook is. God wys vir ons, hier is die plan wat hy vir ons lewens het, maar ons is besig. En dan wonder ons, hoekom werk ons lewens nie uit nie, want Godse plan is hier voor ons, maar ons is bezig. Want ons is afleidbaar. So dis moet jy gefokus word. Nie meer het besef, ek is nie meer een skinker by die koningshuis nie. Ek is nou een ou wat die muur moet bou. En hy het gefokus om die muur te bou. Tweede punt. Geleenthede. Hoe is so nie meer 6 vers 3 tot 4.
kom daar boodskappers na hom toe en hulle en die boodskappers sê vir hom, ek is besig met 'n groot werk. Die boodskappers sê hulle moet vir hom, hy moet heen gaan en hy sê toe vir hulle, ek is besig met 'n groot werk. Ek kan nie kom nie. Hoekom moet die werk stil staan terwyl dit ek dit laat lê om na julle toe te kom? Hulle het dieselfde boodskap 4 keer gestuur. En elke keer het ek dieselfde antwoord gestuur. Ons moet elke dag geleenthede gegee. Maar daar is soveel goed wat die geleenthede by ons lewens wil steel. Soos hierdie boodskap is wat Nehemia toe gestuur is, om op sy aandag nie net te aflei nie, maar om die geleenthede wat God daar vir hom toe gestuur het, te steel by hom. Want hulle wil nie, nie, en dit is ongelukkig so, dat mense is so jaloers op mekaar, selfs in die kerk, dat hulle nie wil hê dat jy voor hom toe moet gaan. So hulle kom na jou toe soos 'n engel van die lig, met hierdie pragtige boodskappe, maar dit is om die geleenthede in jou lewe te steel. Dit is die plan van God in jou lewe te steel. En baie keer mis ons die opportunities van God, die geleenthede, wat groot dinge in ons lewens kan veroorsaak het, en groot dinge in God se koninkryk veroorsaak het, as gevolg van mense wat die geleenthede by ons steel. Maar dit is nie net mense nie, dis tyd ook. Dis geld ook. Terwyl jy baie keer jou tyd moes gespandeer het op die regte plekke om vir God te werk in sy koninkryk, spandeer ons tyd op allerhande vir onbenullige goed wat nie saak maak nie. En dan sê ons, wow, waar is die tyd? Maar ek moet dan 'n rentmeester wees van my tyd. Ek is ons beheer van my tyd. En dan gaan die tyd so in ons lewens verloor. Jy weet, en as die scariest ding is, om dit dan besef jy, maar die jaar is ook alweer op en neer. Ek is ook alweer ander. Of baie keer gee God vir ons geleenthede oor geld, om ons geld te gebruik, om God se koninkryk uit te brei en so, maar dan gebruik ons ons geld op alle ander plekke, dan verwag ons God met ons seën, maar hy kan ons nie seën as ons buite sy plan is nie. En dan word ons kwaad daar vir God. Maar gebruik die geleenthede wat God vir jou gegee het. Dan nog 'n belangrike punt. Opinies. Ons is baie geneig om te reageer op opinies. Hoe is dit? Nehemia 6:5-9. Die vyfde keer stuur Sanballat toe 'n ambtenaar na my toe met dieselfde boodskap, maar ook met 'n brief wat nie verseël was nie. Daarin was geskrywe: onder die nasies word 'n gerug versprei en Geesem bevestig dit, dat jy en die Judeërs in opstand beplan. Daarom bou jy 'n muur, volgens die gerug, wil jy koning word oor hulle. En jy het ook al die profete aangestel, om jou in Jerusalem tot koning oor Juda uit te roep. Die gerug wil, dat die koning van Persie hiervan te hore sal kom. Kom nou, kom ons praat. Ek het hom terug laat weet. Niks wat jy sê, is waar nie. Jy suig dit uit jou duim. Hulle het almal geprobeer om ons die skrik op die lyf te jaag, met die gedagte, hulle sal die werk laat staan en dit sal nie klaarkom. Sterk tog my hande, o God. Ons moet 'n onderskeiding maak. Dit God se waarheid, mense se opinies. Maar as baie keer opinies oor ons lewens gespoeier, wat ons eerder glo, as dit wat God alreeds vir ons gepraat het. Toe ons op 'n plek kom, waar ons sê, en dit beteken nie, jy moet lelik wees teenoor mense nie. Dit beteken, jy moet hoor wat hulle sê, en jy moet dit
my professor het altyd so 'n ding gehad wat ons geleer het, en ek het dit al vir julle gesê. Hy het gesê, as ons 'n woord wil oordra, moet ons op soos 'n papier vat, en jy moet 'n magneet onder sit, en jy moet ysers, vuilses bo gooi, en dan moet jy omskud, en skud, tot alles by mekaar kom, en alles sin maak. En dit is hoe ons met opinies moet omgaan, en wat mense oor ons lewens spreek. Daar is opinies wat saak maak, maar daar is opinies wat moet afval van die papier, want hulle gaan nie by die magneet kom nie, want hulle maak nie saak. Daar is soveel opinies wat ons eerder aantrek as waarheid en het glo, maar het kom nie van God af nie. En dit het gemaak dat ons baie keer 'n ding in ons lewens gevorm het wie ons eintlik nie is waarna toe God ons geroep het. Mense se opinies kan ons lam lê. En baie keer wil ons onsself verdedig teenoor wat mense van ons sê. Iets wat ek geleer het oor die jare, is mense het altyd opinies oor die predikant. En hy het my baie gepla in die begin. Jy weet, vir alles daai sondag hoenertjie uitgehaal word en die pastoor wat saam met hom geëet op 'n sondagmiddagete. Maar weet julle wat? Soos wat 'n mens aangaan, hoor jy mense se opinies. En mense is verskriklik. Hulle beskuldig jou van goed wat jy nie eens van weet nie. Hulle sê vir jou van goed wat jy nie gedink het jy ken van jouself nie. Maar weet jy wat? Jy kom op 'n punt en sê, ek hoor jou, maar wat God van my dink, is meer wat die saak maak. Wat God vir my gesê het, is meer wat die saak maak, as jou opinie wat jy op 'n sondagmiddag oor my weet. Want as ek moet reageer op dit wat alles mense op my oor beskuldig het oor die jare, en net so by the way, mense sal jou beskuldig van goed, want hulle het nie eintlik 'n rede om hier weg te gaan. Maar hulle sal iets probeer kry om net hier te kan weggaan. As jy hier wil waai, kom sê vir my, ek wil nie meer hier wees nie, maar moenie my beskuldig van valse goed nie. Dis jou reg om hier te wil wees, ek hou jou nie vas nie. Maar moenie valse opinies gee nie. Maar dit pas nie in by God se plan vir hierdie ou gemeentetjie. Opinie wat God oor ons het, het staan sterker as dit wat mense oor jou sê. Dan die laaste een wat maak dat ons fokus verloor is vrees. Nehemia 6 vers 10 tot 13 sê, ek het by sê, Maja, sê van Delaja, jy kan sien hulle wat familie, ne? Sê van Betta Pel, hy was, ek weet nie waar hy van hom, gekom waar hy homself in sy huis toegesluit het. Hy het vir my gesê, kom ons ontmoet mekaar in die huis van God, binnen in die tempel, en laat ons dan die deure van die tempel sluit, want daar kom mense om jou dood te maak, hulle kom vannag om jou dood te maak. Ek het gesê, sal 'n man soos ek vlug, iemand soos ek tempel toe gaan, om te bly lewe, ek sal nie gaan nie. Ek het toe geweet, dat God hom nie gestuur het nie, maar dat hy die voorspelling teen my gemaak het, omdat Tobia en Sabala hom omgekoop het. Hy is omgekoop om my bang te maak, so dat ek 'n misstap sou begaan
en hulle die geleentheid gee om my te beskinne en my naam sleg te maak. Hulle wil vir hom mislei. Is dit nie hoe ons ook baie keer deesdae mislei word? Kom na hierdie kerk toe. Kom ervaar God in hierdie kerk. Hierdie kerk is die enigste kerk wat jou sal red. En wat doen hulle? As jy nie dit, dat, dit doen nie, gaan jy nie jammer doen nie. Gaan jy dit nie maak nie. Een kerk wat op vrees functioneer. Ek ken mense, en ek denk ek het dit ook op die eind vir hulle gesê, hoe hulle hulle kinders groot gemaakt het. Hulle vir hulle kinders gesê, ons gaan nou kerk toe. As sê hulle, mama, ek die lus hier, die uitteam gaan nou speel, dit was daai tyd. Of MacGyver. As hulle nie meer kan, maar kyk, maar as liewe Jesus kom, maar bly jy achter en ons gaan saam. Ok, nee, gaan maar kerk toe. Gaan die mense, die kinders kerk toe vandaan. Jy maak nie mense kinders groot met die vrees, silke vrees nie. Jy maak hulle reg met die vrees om te sê, God is koning, ja. En hy is die Heere. Maar nie dat jy sal achterblij. So bring vrees ons by om ons fokus te verloor. Dit waarnaat God ons genoeg het. Vrees laat ons lam leen. En dit wat Paulus vir Timotheus sluit. Hy sê, Timotheus, God het ons nie een geest van vreesachtigheid gegeen nie, maar van liefde, jylle ken nie, sorry. Maar vrees staan teenoor geloof. As Nehemia gevrees het, het hy nie meer die geloof gehad om die meervraag te gebouw het nie. Wat is dit in jou leven waarna toe God jou geroep het? Dat jy dalk nog nie begin het nie. Of dalk gebegin het, maar nie klaar gemaak het nie. Ek gaan het anders vertel. Wat een richting het God jou nou al geroep, maar jy is bezig om in een ander richting te beweeg. Want jy is daar te bang, of jy is daar afgeleid, of die opinies van mense het jou gemaakt dat jy dit nie meer doen nie. Wil ek jou terugbring by die belangrikste fokuspunt van alle tye, waar jy daar weer kan begin om richting te kry, is dit wat Jesus vir ons gedoen het, dat ons vandag af die naam. As jy daar jou plot verloor het, jy die samenleving, jy dit wat daar met jou gebeur het, is net die einde. God is the God of the white maker. Hy sal weer weg van. Hy sal jou weer in die stad staan. Hy sal jou wil nie. En hy wil het doen. Want die grootste, belangrikste ding wat God vir my en vir jou gedoen het, wat hierdie nagmaal vandag uitdoen, is dat hy ons so lief het, dat hy ons nie sal laat gaan. Maar die vraag is, wat gaan jy doen? Gaan jy weer gefokus aan? Weet wat nog een ding oor focus is. Mense hulle focus begin verloor of getaan. Want dit het een gewoonte ding geraak, die bijvoorbeeld nagmaal. Elke maand is nagmaal. Ach, is net maar net nagmaal. Is nie maar net nagmaal. Dit is die geleentheid om ons weer te laat focus op dit wat Jesus Christus, die belangrikheid daarvan, wat Jesus Christus vir my vir jou gedoen het.
Maar wat gaan jy doen om weer jou way te kry? Miskien moet jy weer dink waar jy verlore geraak het langs die pad, dat jy weer kan terugkom. En in Nehemia van die plan wat God vir jou gekom het te wees. Miskien het God jou geroep om 'n muurbouwer te wees, maar jy wil nog 'n skinker wees. God roep jou. My uitnodiging aan jou vandag is dis, kan jy fokus weer reg, so dat God se wil en plan weer kan funksioneer. Here, baie dankie vir die liefde en genade en dat jy ons nie los nie. Al is ons baie keer verloor ons die plot in ons lewens, Here, draai rond, is afleibaar, is toegegooi die opinies, bid ek vandag, Here, dat jy sal kom en ons net weer sal rigting bring. Dat ons net weer sal gefokus raak op dit wat belangrik is in ons lewens. Dat ons dit sal toepas en begin het doen. Daarom bid ek vir elke een in hierdie gebou vandag, dat jy sal help, ons sal help, my sal help, rigting die regte rigting in te gaan, maar gefokus dat jy is. En ons sê vir jou baie dankie.